Jonita Du Plessis krijgt die recept voor het trefferalbum keer op keer reg. Met haar fluweelstem en liedjes vol ritme verkoop haar series soos soetkoek. Sy het vroeger vanjaar haar album Engel van my hart vrygestel. En voor het nog die rakke kon tref, het het reeds platinum status bereik. Ek is baie trots. En jy weet, ou bly altyd net dankbaar, want jy weet, is net genade. En dis my heel eerste album ooit wat platinum was met die opening, met die openingsbestelling. So, ons is baie excited, ons is baie opgewonde en dit gaan baie goed. Jonita het vroeger vanjaar een Tempo, een Sama en Rapportse vonktoekenning vir haar 10 jaar treffer DVD ontvang. Waar je nou in je leven en in je loopbaan is. Wat tref dit destijds te verwachten? Het is my ongelooflik om het elke keer te zien, je weet, hoe met elke proces en met elke CD, hoe ik zelf groei. En so, ek het nooit gedink dat ik dit wees, Peter. Nooit, never, ever. Ou droom, en jy sê altijd droom groot, en ek het groot gedroom, en hier so sit ek vandag. So ek is diep, diep dankbaar. Sy 12 jaar gelede as Namibiër die verhoog as sanger betree en vandag is sy een van Suid-Afrika se gewildstes. Haar aanhangers, liedjies en musiekvideo's groei dagliks. Die musiekvideo van haar liedjie Wit Vlag word vandag hier by Swartkop Hoërskool in Centurion vervilm en die lentegere in die lig word omtrent deur die opgewondenheid van skooliere en onderwysers oorskadu. Dis waar die gemeenskap gaan allemaal hier wees, maar gegeven die bemarking wat homself afgespeel het rondom Jonita, ek het net gehoor van iemand wat vandag 1200 kilometer af lê om vanavond hier te wees. Vanuit alle windrigtings kom die mense aan, juist omdat Jonita so immer groen gewild is. Haar aanhangers het sommer al vroeg hulle stoele kom uitpak om seker te maak hulle kry die beste sitplekke. Ek wil graag soveel as moontlik mense hê, want almal vra altyd vir my, as jy weer 'n musiekvideo maak, wil ons in die video wees. So ek het besluit nou, ons doen alles gratis. Dis maar my ondersteuners wat ek het doen en natuurlik nou 'n mooi video te kry, maar ek glo ons gaan lekker kuier, ek is baie opgewonde. Ons gaan net aan Jonita se show kom kyk. Ons is groot fans van haar en geniet haar musiek verskriklik. Ek is baie opgewonde want dit is die eerste keer wat ek eintlik nou by 'n konsert. Ek hoop is baie lekker. Terwyl die opwinding toegeneem het, het die produksiespan geskarrel om alles reg te kry vir een van hulle grootste musiekvideo-opnames tot dusver. Die vervaardiger André Kalitz en sy span moes ook dat alles vandag glad verloop, sodat elke stukkie perfek op band vasgelê kan word. André, wat verg het om 'n projek en 'n dag soos hierdie aan mekaar te sit en te hou? Pieter, dit is 3 maande se beplanning. Jonita weet presies wat sy wil hê en hoe sy dit wil hê. En met Wit Vlag het sy van die begin af gesê, dit moet groter as groot wees. En ek het bietjie vasgeskop, ek het wel gesê, nie, jesse jong. Sy het net voet by stuk gehou. Sy wil die grootste musiekvideo doen in 2010. So hoeveel kameras gebruik jy en hoeveel mense is die of die span vandag? Ons skiet met 3 kameras vanavond. 2 is op wat hulle noem Jimmy Jibs. Dit is nou soos 'n huiskraan wat deur die lug vlieg en dan oor die mense gaan. En dan die derde kamera is weer tussen die mense. To ons gestrand hier aankom en ek sien hierdie klomp goed, toe sê ek, verdoep jy dit nie. Dit is dan bietjie groot hier, is dit vir 'n musiekvideo of ons skiet ons 'n DVD? So André Kalitz het regtig, weet, hy het mooi gemaak. Ek dink, het is vir hom ook 'n challenge om terug te kan sit en nou baie mooi musiekvideo te kan kyk. Dis nie net kameras, klank en monitors wat ingestel moet word nie. Jonita moet ook op haar beste lyk vir die groot okasie. Ek weet, ek kom sneek net vinnig in, maar ek moet daarom 'n voorsmaakie kry. Is hierdie deel van die bling? Maar hy gaan nie vir jou pas nie. Jy gaan baie mooi lyk op die verhoog, want jy gaan baie blink, maar het is bietjie klein vir jou. For once gaan ek ook 'n bietjie. O ja, dit is deel van my uitrustings, dus... Nee. Dis nou die Jonita ontwerp. As die mens na jou kyk, lyk het nie of jy een oomblik gestres is oor vandag nie? Nee, ek is bietjie op my sinne wees, maar ek vertrou, ek glo en vertrou dit gaan baie goed gaan en die mense gaan vanaand hier wegstap en hulle gaan net sê, wow, dit gaan 'n video wees. Jonita se uitrustings en bykomstighede is fyn uitgesoek vir vanaand se geleentheid. En natuurlik moet die hare en grimering eksie perfeksie wees voordat sy voor die kamera verskyn.
Wat is grimering heb je vandaag gebruikt om je te houden tot vannacht? Wie, dit is long lasting wear. Maar ik denk dat ze mij weer touch-up tot vannacht, 12 uur. Maar dit is niet net Juanita wat met mooi lijkt nie. Hier is ook een paar ander bekendes, soos Zak de Plessis, Magda van Bouillon en Maurice Carpiri, wat die liedjie se verhaal moet uitbeeld. Ek dink die thema wat ek wil uitstuur is vrede. Laat daar net vrede wees tussen man en vrou en maas en kinders en... Die musiekvideo bestaan uit drie spanningsvolle scenario's en tydens die konsert word al hierdie draadjies by mekaar getrek. Ek is bevoorreg om in hierdie video te kan wees. Toe Andre vir my vra, wil jy nie die rol van die minister speel nie, toe sê ek, natuurlik, hoe sal ek ooit sê nee? Maurice speel die rol van een minister wat aanvankelijk niet baie erg is oor die Afrikaanse cultuur nie, terwijl Zak en Magda een oomie en sy vroukie van die platteland vertolk. Ek hou eintlik glad nie van die rol nie, hulle sê dit is een ouerige oop. O, ek moet eerst te moeren lyk oor ek hier is en dan moet ek nicer lyk of ek het begin geniet en dan moet ek juig oor ek het redig geniet. Hilde Nienaber en David Lou speel een jong paarkie wat tijdens die concert hulle verskille achter hulle sit. Dus ek sê awesome wees om verslag in een crowd te wees wat jy heel voor kan staan. Gewoonlik staan ons heel achter, so jy kan die mense sien nie, so nou kan ek voor staan. En jy weet te betaal nie. En ek hoef jy te betaal. En toe al die kameras en ligte opgestel is, die concertgangers op hulle plekke is, die acteurs reg is om vrede te maak en die wit vla prachtige wapper het, en die aan op een hoë noot afgeskop. Die vibe is elektrisch. Ek is so bietjie senuweeagtig, bietjie maar baie opgewonde. Ek sien baie uit na 'n wonderlike aand. Dis net wit vla waar jy kyk soos jy kan sien. Dankie vir Kwela dat jy hier is en dit saam met ons, jy dit saam met ons deel. En ons het 5 van Jonita's splinternieuwe DVD tydloos om weg te gee. Wit vlag is ook daarop.